Z is vir Zakkie, die perfekte pizza. Dit is Zakkie Mostert. Hy bly in 'n geel huis. Die huis is in Granaatstraat. Dit is naweek. Zakkie en Vincent speel in die tuin. Zakkie, roep sy ma. Ons gaan mark toe, kom julle saam? Zakkie knik. Die mark is pret en daar is altyd lekker kos. Hulle ry met die kar. Die mark is besig. Daar is baie mense. Kyk daar, sê Vincent. Hy beduie na 'n tafel. By die tafel staan mevrou Langehoven. Sy bly langs Zakkie hulle. Op die tafel is bottels vol sous. Die sous is rooi. Op die bottel staan vuur en vlam. Mevrou Langehoven is baie kwaai. Sy raas altyd met Zakkie en Vincent. Maar vandag lyk sy gaaf. Hallo Zakkie, roep sy. Wil julle van my sous koop? O, nee, dankie mevrou Langehoven, sê Zakkie. 'n Man stap nader. Mag ek van die sous proe? Vra hy. Ja, sê mevrou Langehoven. Dit is my oupa se resep. Die man proe van die sous. Sy gesig word rooi. Hy begin sweet. Wil jy van die sous koop? Vra mevrou Langehoven. O, nee, dankie, sê die man. Dit brand te erg. Mevrou Langehoven lyk vies. Niemand wil van haar sous koop nie. Zakkie snyf. Iets ruik baie lekker. Dit is pizza. Mag ons asseblief pizza kry? Vra Zakkie. Sy pa knik. Hier is geld. Gaan koop vir julle pizza. Dankie pa, sê Zakkie. Perfekte pizza. Daar is 'n lang ry. Almal wil pizza koop. Zakkie en Vincent wag in die ry. Hulle koop 'n groot pizza. Zakkie en Vincent gaan sit op die gras. Zakkie maak die boks oop. Die pizza lyk lekker. Kan ek proe? Vra iemand. Zakkie kyk op. Ag nee, dis Anton. Anton bly ook in Granaatstraat. Hy is 'n boelie. Hy maak graag ander kinders seer en hy vat hulle kos. Dit is ons pizza, sê Zakkie. Los dit uit. Hier kom Zakkie se pa. Wat's fout, Zakkie? Vra hy. Anton wil ons pizza eet, kla Zakkie. Anton skud sy kop. Dis nie waar nie. Ek wil net van die pizza proe. Zakkie se pa frons. Sies, Zakkie, sê hy. Die pizza is groot. Laat Anton proe. Zakkie sug. Ja, pa, sê hy. Zakkie se pa stap weg. Anton gryp die boks. Hy vat 'n groot hap van die pizza. Dan vat hy nog 'n hap en nog een. Nee, sê Zakkie. Ons wil ook hê. Anton lag. Hy prop nog pizza in sy mond. Dan gee hy die boks vir Zakkie. Die pizza is lekker, sê hy. Geniet dit. Anton stap weg. Zakkie maak die boks oop. Sy oë rek. Dit is leeg. Anton het alles opgeëet. Zakkie is kwaad. Sy maag grom. Hy was baie lus vir die pizza. Ek het geld, sê Vincent. Kom ons gaan koop nog 'n pizza. Zakkie dink hard. Hy kry 'n plan. Gaan koop pizza, sê hy vir Vincent. Ek wil iets anders koop. Vincent gaan staan weer in die ry. Zakkie stap na mevrou Langehoven se tafel. Mevrou Langehoven sug. Hallo Zakkie, sê sy. Niemand wil my sous koop nie. Zakkie glimlag. Ek wil sous koop, sê hy. Zakkie koop 'n bottel sous. Dan gaan staan hy onder die boom. Hy wag vir Vincent. Eina, iets byt vir Zakkie. Dis die mure. Hy staan op 'n nes vol mure. Zakkie gee vinnig pad. Hier kom Vincent aangestap. Hy het nog 'n pizza gekoop. Zakkie maak die boks oop. Die pizza ruik heerlik. Vincent kyk op. Ag nee, sê hy. Hier kom Anton weer. Zakkie glimlag. Gee die pizza hier, fluister hy. Anton stap nader. Het julle nog pizza gekoop? Vra hy. Kan ek proe? Nee, Anton, sê Vincent. Maar Zakkie skud sy kop. Sies, Vincent, sê hy. Die pizza is groot, laat Anton proe. Vincent lyk verbaas. Anton gryp die boks met die pizza. Hy vat 'n groot hap, dan vat hy nog 'n hap en nog een. Skielik rek sy oë. Anton se gesig word rooi. Hy hyg na asem, hy blaas soos 'n trein. Dit lyk of daar rook by sy ore uittrek. Ek soek water, brul Anton. Hy hardloop om water te soek. Wat gaan aan, vra Vincent. Zakkie beduie na die bottel sous. Dis mevrou Langehoven se sous, sê hy. Ek het dit op die pizza gegooi. Dit brand vreeslik. Zakkie en Vincent rol op die gras rond soos hulle lag. Zakkie stamp per ongeluk die bottel om. Dit rol weg. Dit rol tot onder die boom. Die sous loop uit. Zakkie staan op. Hy wil die bottel gaan haal. Verbaas kyk hy af. Kom kyk hier, Vincent, roep Zakkie. Die mure vlug. Hulle hou nie van die sous nie. 'n Klomp mense staan nader. Almal kyk hoe die mure vlug. Sommer gou is al die mure weg. Daar is baie mure by my huis, sê 'n vrou. Ek soek van daardie sous. Waar kan 'n mens dit koop? Ek wil ook hê, sê 'n man. Zakkie glimlag en hy wys na mevrou Langehoven se tafel. Nou wil almal van die sous koop. Daar staan 'n ry mense by die tafel. Hulle koop al bottels sous. Die mevrou Langehoven glimlag breed. Sy roep vir Zakkie en Vincent nader. Baie dankie julle twee, sê sy. Ek het hope geld gemaak. Julle verdien 'n beloning. Sy gee vir hulle geld. Zakkie en Vincent gaan koop 'n groot pizza. Dit ruik heerlik. Zakkie vat 'n groot hap. Dit smaak ook heerlik. Zakkie lag. Anton sal ons nie weer pla nie. Ek dink hy is te bang om van ons pizza te proe.